is 'n hondsalon. Diamante skitter in die môre son. Die hare blink en opgekam, sterte styf en die neuse klam. Kyk wie die poedel ingebring, diamante aan die vingerring. Karre blink in die môre son, neus in die lug by die hondsalon. Wie is wie? Kyk maar rond en bont. Wie is wie? Wie's baas en wie's die hond? Erika Wessels het sopas gespeel in die hondehokke skets van die Frans Toerien Show. Erika, jy het nog nooit voorheen die Frans Toerien Show op die verhoog gesien nie, nee? Nee, ek het nie. Dis verskriklik nie. Nee, glad nie. Nee, ek het nie. Dis terrible. So wat was jou ervaring vandag? Het jy gedink ons gaan op die grond rondkruip en mekaar se Nee. mekaar ruik, stel dit so? Nee, ek het dit glad nie verwag nie. Dit was amazing. Ons het baie fun gehad. Dit was baie pret. Dit was baie pret. En dit was ridiculous ook op dieselfde tyd. Totaal en al absurd, maar heerlik. Maar wat was jou eerste persepsie toe jy die teks lees? Wat het jy Ek het verwag? baie gehou van toe ek die teks lees. Ek was net nie seker hoe, jy weet wat, hoe is dit nou heightened of moet mens nou waar die komedie lê nie. Ek dink soos wat die dag bietjie aangegaan het, was ek bietjie meer seker. Ja. Ek dink dit is nogal moeilik net om te besef presies where to pitch it. Ja, want jy weet nie, like, moet jy nou is die komedie in die feit dat jy dit regtig baie reël speel of is die komedie omdat jy bietjie jy weet so ek dink ek het dit En dis ongelukkig eers bietjie later uitgevind. Nee, ek dink jy het dit wonderlik gedoen. Dis veral is 'n mix van die twee dink ek nogal gereeld. Ja, Jy weet, jy het bietjie heightened raak, maar dit bly gerooted in reality, nee. Ja. Nee, dit was fun. Maar is hy wat man wakker blaf en oral in die strate draf. Op die sypaadjie los hy sy merk. En hy hinder die posman in sy werk. Wie is wie? Kyk maar rond en bont. Wie is wie? Wie's baas en wie's die hond? Wie is wie? Kyk maar rond en bont. En dit is dan die einde van die vierde skietdag van die Frans Toerien Show. Vandag was eintlik 'n baie maklike dag gister. Ons het die hondehokke klaar gekry met Erika Wessels as ons gaskunstenaar en ons het die ou mense vier skets gedoen. Wonderlik. Môre is dit skooldogtertjies 1 en 2, Esther Martelies aan die beurt en ook gebousekuriteit. Ons 'n bietjie special effects gaan doen. 'n Kop vlieg af en sulke dinge. So, ek sien uit na môre. Careful, Denise. Oi, nee, papa. Gooi, ga ja, gooi ja. I'm gonna fucking plats. Oh my God, that was so funny. Cut, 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 cut. God, that's no more.